Noot, jou rigtingaanwyser. Gestreepte bokke en Marnus broodryk. Ek het nou onlangs my Engelse reeks ook afgeskop met 'n wysheidsreeks. Ek sal die link hieronder plaas. Maar twee van die stories wat ek bespreek het was vanuit nood word wonderlike dinge gebore. Dit bevestig weer eens my geloof en teorie dat dit wat ons bestudeer is wat ons sal word. Dit waarom jy jou gedagtes vul, is dit waarvan jy gaan begin praat. En dit waarvan jy gaan begin praat, word jou aksies. En jou aksies word jou lewenstyl. Andrew Carnegie, een van die rykste persone in die wêreld, die vorige eeu, was een keer in 'n onderhoud gevra. As hy een advies kon gee vir almal, wat sou dit wees? En dit was jy sy antwoord, dat ons kan ons gedagtes bepaal. Maar ons moet dit ook bestudeer, wat so parallel loop met God se woord. Want Paulus gee vir ons die opdrag, vat elke gedagte gevangene en maak het gehoorsaam aan Jesus. 2 Korintiërs 10 vers 5. Een van my gunsteling wonderwerke is die wonderwerke oor gedagtes. In Genesis 30 vers 33 tot 43. Jakob werk op hierdie stadium vir sy oom Laban. Jakob wil op sy eie gaan en maak 'n ooreenkoms met die oom dat hulle split die trop. Jakob kry alles met stippels of bondhare en ook al die swart skape. En die oom kry almal sonder stippels of met een klere is en die wit skape. Maar Jakob het stokke gevat en daarop stippels en kolle gemaak. So wanneer daar 'n sterk bok voor hom kom staan wat swanger is, het hy die streepies stok voor haar gehou. En dan wanneer sy geboorte gegee het, was die lammetjie met streepies. Hoe wow is dit? So dit wat ons voor ons hou, is dit wat ons gaan word, net soos met die bokke. So wat hou jy voor jou? Wat bestudeer jy? Bestudeer jy die huisgenoot met alle skandale stories? Of bestudeer jy selfhelpboeke? Of bestudeer jy God se woord? Waarmee vul jy jou gedagtes? Sela, pos, dink daaroor. En dan kom ons by nood. Ek glo die nood in ons lewe is 'n rigtingaanwyser aan hoe God ons wil laat groei. God het 'n hele kluis vol oplossing vir al ons nood. Hy wil juis hierdie nood gebruik as 'n catapult, as 'n launching pad, om ons te laat stap in sy volheid, in sy oorvloedige lewe. Die vyand weet wat is ons roeping in die lewe en dis sal hy alles in sy vermoë doen om ons gevangene te hou om te verseker dat ons nie in God se volheid loop nie. Met die Engelse wysheidreeks verduidelik ek juis hierin dat beide Paella en Monopoly was gebore vanuit nood. En God beloof juis vir ons dat hy sal niks wat moeilik is sal laat kom in ons lewe sonder dat daar 'n nuwe lewe daar uitkom nie. Die Engelse Bybel sê dit net so mooi. Isaiah 66 verse 9. In the same way, I will not cause pain without allowing something new to be born, says the Lord. If I cause you the pain, I will not stop you from giving birth to your new nation, says your God. Weer eens geniet ek sulke unieke toevallighede. Dinge waarvoor ek net vir God al die krediet moet en kan gee. God weet, ek het hierdie passie vir wysheidstories. En gisteroggend op pad werk toe, luister ek na 'n baie insiggewende radio-onderhoud op Groot FM met Marnus Broodryk. Hy het 'n boek geskryf, 90 Rules for Entrepreneurs. Maar in die onderhoud vertel Marnus dat hulle het so arm groot geword, dat sy maat was gereeld agterstallig met sy skoolgeld. En dan wanneer al sy maatjies hulle rapporte kry, het die skool gewoonlik sy rapport agtergehou omdat sy skoolgeld agterstallig was. So het hy van 'n baie jong ouderdom al reeds begin werk met die doel om sy eie skoolgeld te betaal. En dit was juis vanuit hierdie nood waar sy nuwe geboorte begin het, om metodes te kry om ander mense te verryk. Om mense op te voed om finansieel onafhanklik en welvarend te wees. Die meeste welvarende eerste generasie miljonêers, met ander woorde hulle ouers het nie geld gehad nie,
met wie ek al gesels het, sy verhaal begin gewoonlik met: ek het sulke arm kinderdae gehad en daarom het ek besluit ek sal ABC en D doen om te sorg dat ek welvarend is. En net soos God oplossings vir Marnus gegee het, glo ek ook uit oplossings vir ons. So bring jou nood na God toe. Jou areas in jou lewe waar jy in hongersnood is, waar jy tekort het. Jesus het nie vir ons gesterf sodat ons 'n armsalige lewe kan hê nie. Dis die vyand se taktiek. Jesus het gesterf sodat ons 'n lewe in oorvloed kan hê. Johannes 10 vers 10. En God het 'n hele kluis vol oplossings vir al jou nood. Dalk is jou hongersnood, jou nood is finansieel. Dalk het God ook vir jou 'n paella oplossing. Dalk het God vir jou 'n Monopoly oplossing. Dalk het God vir jou 'n Marnus broodryk oplossing. Dalk is jou nood liefde of aanvaarding. Dalk voel jy net minderwaardig. Dalk voel jy hele lewe soos 'n klassieke verhaal van 'n epic fail. Dalk is jou nood jou emosionele welstand. Dalk het jy meer antidepressante in jou badkamerkassie as parfum. Bring dan juis jou nood na God toe. God wil en kan jou help, want jou nood is die rigtingaanwyser van hoe God jou nog uitbindig gaan seën.